Dan vers 5, Openbaring 20 vers 5. En die ander dode het nie herlewe totdat die 1000 jaar volëindig was nie. Nou, wie is die ander dode? Dis die wat gesterf het, wat nie konings geword het nie. Hulle het gesterf en in die graf gebly die 1000 jaar lank. En die ander dode het nie herlewe totdat die 1000 jaar volëindig was nie. Dit is die eerste opstanding. Salig en heilig is hy wat deel het aan die eerste opstanding. Oor hulle het die tweede dood geen mag nie, maar hulle sal priesters van God en van Christus wees en sal saam met hom as konings regeer die 1000 jaar lank. Nou die eerste opstanding is Johannes die Doper. As Yeshua terugkom, gaan hy opstaan. Hoe weet ons hy gaan opstaan? Want hy was onthoof as gevolg van Yeshua. En dis die voorwaarde hier. So hy staan op. Johannes die Doper gaan een van die konings wees. En hy gaan deel hê aan die eerste opstanding. Nou sê hy hierso, salig en heilig is hy wat deel het aan die eerste opstanding. Oor hulle het die tweede dood geen mag nie. Daar's 'n eerste dood, dis toe hulle Johannes doodgemaak het. En daar's 'n tweede dood. Maar hy sê hierdie mense wat deel het aan die eerste opstanding, die tweede dood het oor hulle geen mag nie. Beteken jy is klaar vry van dit. Daar's nie eens vir jou oordeel nie. Jy gaan nie daar nie. Maar hulle sal as konings regeer saam met hom die 1000 jaar lank.